Goeiemôre, goeiemôre. Kom ons wag laat almal opklim. Intussen adverteer ek gou ietsie. Ek gaan van middel April op Instagram boodskappe hê twee keer 'n week live. Ons gaan op hierdie page 5 keer per week live gaan. Ons gaan TikTok 5 keer 'n week live gaan. Ons gaan, wat is die ander platform? Ek het nou TikTok, ek het nou Instagram. Ek het 'n boodskap vanoggend vir julle. Maar ek wil net gou hierdie sommer deurgee. TikTok, Facebook, Instagram. O ja, Ray Strauss YouTube. OK. Skinder jy in die kombuis? Skinder jy in die sitkamer? Skinder jy soos ek sommer hier in die straat? Of waar skinder jy? Want ek gaan net eers adverteer ook hier. Ek sien Wilma Smit is hier op. Sy het haar pakkie ontvang vandag of gister. Hierdie is Itola Via. Omdat hy lusern smaak het, soos moringa smaak, baie goed teen gout. Hy het 'n energiebooster. Mense, ek drink dit nou 'n week of twee wat ek pal. Ek drink dit altyd, maar wat ek dit nou elke dag doen. My liggaam is heel anderster. Ek maak in die aand vir my warm tee, maak ek genoeg, sit ek dit in die yskas, drink ek in die oggend sommer dit. Dis 'n detox, dis alles. Ek gooi rooi peper in, ek gooi gemmer in, gooi suurlemoensap in, 'n bietjie kaneel, heuning. Net nie suiker ingooi nie, suiker is gemors. En dan die Tolafia en 'n rooi tee. En dan laat staan ek om 10 minute, trek jy lekker. Luister hier, hierdie ding, al het jy nie gout nie, al het jy nie, net om die energie. Jy kan hom vir jou kinders gee, jy kan hom vir enigiemand gee. Ons beplan, maar oud geld nodig om dit te doen. Die drankie klaar so aan te maak en 'n organiese energiedrankie uit te bring natuurlik. Maar jy kan dit self doen. Ek dink jy kry 300 gram in jou pakkie. En dit kos tans R220, wat bitterlik goedkoop is. Ons het gesien uit 720 kilogram wat ons verwerk, maak ons maar 6 pakkies van 300 gram. Die komponente wat uitgehaal word. Uit 1000 blare kom maar 6 pakkies uit van 300 gram. So dat ek my geheim met julle deel. So dis intensief. Ons het die week gepraat oor skiet ons in die voet, maar kos hou hom eers by daai prys. OK, of moet ek vir julle sê soos die diesel? Koop voordat dit opgaan. OK. Nou drink ek weer 'n bietjie koffie. Nou gaan ek die boodskap bring. Waar skinder jy? Is daar 'n mens wat nog nooit geskinder het nie? Ek dink dan is jy doofstom. Jy nie geskinder nie. Tot doofstom is, dink ek het al geloop en gewys. Ek weet nie. Maar as jy kan praat en hoor, dink ek het jy al geskinder. So ons like om te sê ander skinder van ons. Maar ons skinder ook. Ek het al baie in my lewe geskinder. Deesdae is ek geseënd. Ek sê altyd, hoekom ek nie tyd kry vir skinder nie? Ek is te besig. Ek hoor elke dag 10, 20 stories van human trafficking, van mense wat in drugs is, van ouers wat geslaan word, van dranksugtiges wat die ander seer gemaak het. Ek hoor daagliks. My oom, ek het hulp nodig. Kan oom dalk vir my deel of net vir my bid? My seun het baie hoë koors. Kom ons bid gou. Vader, in Jesus naam. Kom ek dieselfde wat U Jesus gedoen het met Petrus se skoonma. U die koors beveel, gaan weg in Jesus naam. En daarna het sy kos voorberei. Ek spreek nou, daarna het U nog kruis toe gegaan. So U bloed is daar, U wonde is daar. Deur die wonde van Jesus is ons genees. Here, baie dankie dat Jacques Smit wat nou daai versoek het op hierdie oomblik 39. Jy val koors, jy val nou, nou, nou in die naam van Jesus. In Jesus naam. Dankie Here vir die genesing. Kom ons almal spreek gou geloof. Wys 'n hartjie as jy saam bid. Gou. Kom, dan kan ons aangaan met die boodskap vir Jacques Smit. Kom, almal, stuur 'n hartjie op as jy geloof het en jy bid saam. Kom ons bid saam. Kom ons bid saam. Waar is die hartjies? Dankie. Stuur 'n hartjie, druk 'n hartjie, druk 'n hartjie. Of 'n shap, enige iets in Jesus naam. Ek wag net dat dit kom, dan spreek ons verder. Jacques, gaan meet gou weer daai koors. Daar kom dit. Dankie vir daai mense se geloof. Dankie vir die wat hartjies stuur. Dankie vir die wat deel is in God se liggaam. Dankie, dankie, dankie. Baie weet seker net nie waar sit dit nie. Ek soek dit ook baie keer. So Jacques, hulle wil, die hartjies is in hulle hart. OK, meet gou terwyl ons hier besig is. Ons glo daai koors breek nou in Jesus naam. Ons glo dit. Ons Jesus doen wonderwerke. OK. Ek gaan gou verder praat oor, daar is hy. Dankie. Party het hom gekry, party het hom gekry. Ek soek hom ook maar so op live. OK. Hoor gou mooi. OK, ek is nou so 'n bietjie af van die storie af. OK, kom ek kom aan die einde. Nou. Ons kinder. Ons kinder maak seer. Deesdae is ek geseënd, ek het te veel besig, ek het nie tyd. Ek kan nie eers vir my vrou kom vertel daai en daai en daai dit oorgekom. Daar's te veel stories. Af en toe is 'n ou se mond maar nog oor iemand. Daai een het jy gehoor. Kuier by daai een. Daai een dit. Ja. Maar gister het ek weer besef dat skinder geweldig seermaak. Toe iemand my kom vertel dat mense na aan ons wat hulle oor my en my kinders sê. Ek het dit oorweeg, moet ek na hulle toe gaan en sê, "Joh, ek vertel altyd net goeie goed vir julle." Dis nou mense wat ek regtig nie van skinder nie. Maar dis mense na en ek het seer gekry. En ek dink ek kon gou dit vir myself. Later vertel ek nou maar vir my vrou. En ons albei besluit, kom ons bly brug bou. Ons bly net stil. Ons spreek vry. Ons praat nie eers daaroor nie. Ons los net uit. Maar dit het my laat besef hoe seer maak skinder. En dit het my maar weer laat besef, ek moet 'n bietjie my tong in toom hou oor ander. Want ons is nie onskuldig nie. OK. So dis die kort boodskap. Dan wil ek sê, die Here maak vir ons deure oop. Suid-Afrika moet nou inkom. Nou, ek is Afrikaans sprekend. Mense sê altyd ek kan nie Engels praat nie. So dan hou ek nou my maar, ek het al die woorde gekry. Skoenmaker hou jou by jou lees. So dan sal ek nou maar in Afrikaans praat. En ek gaan die platforms, ons het geweldig followers, so ek dank God daarvoor. Ek dank die Here. Dis tot mense wat my follow wat nie van my hou nie. Maar ons gaan dit nou gebruik. En ek wil jou nou vra om in te klim en te bid vir my ook. Of skinder daaroor en versprei is dit. Maar hoor gou. Ons gaan nou van middel April af 30 video's wat ons van môre af opneem. Kort video's indruk. En elkeen boost met R2000. So dit gaan ons R60 000 kos. Dit gaan oor 1 miljoen mense Afrikaans sprekendes bereik. En alles gaan gaan oor redding, redding, redding. So klim in ook. Dan om die algoritme, soos hulle sê, te laat hardloop, gaan ons dan 4 live, official live wat sekere tye van die dag sal wees op hierdie page hê. Ons gaan 4 TikTok lives hê. Ons gaan 2 Instagram, ek weet nog nie eens hoe werk Instagram, lives hê. Ons gaan 2 Rooi Strauss se YouTube live hê. En dan begin ons nog 'n Engelse kanaal 1615. Hy gaan hier begin Mei begin. Nou ek en Ansori, my dogter, begin dit en dan gaan ons mense intrek en daar gaan ons Engels praat. So ons gaan voluit gaan. Softtube is nog daar, hy het oor die 26 dink ek, 1000 followers op YouTube. Mense, daar is getuienisse. Ek dink is dit 800 of 8000 boodskappe lê daar. Gaan luister vandag op Softtube. Maar oké, ons gaan en begin share hierdie goed. Maar nou, elke keer as ek klaar is, ek gaan glad nie by my werksaamhede uitkom. As ek klaar gepraat het, En hier moet ek hulle begin uitstuur. Het vat tot 6 ure. Nou het ons 'n WhatsApp channel gestig. Ons post hom net daar. En van daar af gaan ons mense hê wat daar opklim. Julle wat hom aanstuur. En dink jy kom in die hemel en die Here sê, "Sien jy daai persoon? Jy het eendag geshare. En iemand het weer geshare en weer geshare en dit het in Namibië uitgekom of in Australië by Afrikaans sprekend uitgekom. En oor jou share is daai persoon gered. Jy weldra my goeie getuie," gaan die Here sê, "my dienskneg." OK. So dit is wat ons gaan doen. Nou, by die comments gaan ek die link van daai WhatsApp. Hy het nou 940 op. Ons gaan nou nog meer opdruk en van daar af ons gaan voice note ook, 'n voice note boodskap. Kan jy dan daagliks. Dit sal so middel April begin. En maar gaan sluit nou aan. Daar kom al boodskappe so intoe. Hierdie een sal ek ook daar sit. Ek is lief vir julle. Kom ons hou ons mond van ander en kom spreek vry. Om in jou hart te loop en te bly seer te kry en te sê, gaan hulle snaaks uitkyk, hulle het my te nagekom, gaan nie werk nie. Kom ons gaan hemel toe, man. Spreek hulle vry. Asseblief, spreek mense vry, maar bly by Jesus se kant. Moenie by die duiwel se kant kom nie. Ek pleit dit by julle. Jesus is ontsettend lief vir julle. Julle is pragtig en julle is koningskind. Jan Hendrik, sien jy klim op. Jy's een van die wat bekeer het wat, ja, jy maak my hart bly as jy met my praat. Dankie. Dankie, dankie, dankie. En dan aan die einde, as een van julle voel op 'n dag jy wil R100 bydra om te boost hierdie storie maandeliks dat ons kan boost. Ek gaan die bankbesonderhede ook nou plaas, dan kan jy bydra. Dan kan ons daai boost geld gebruik. Wat boost beteken, ons betaal Facebook om hom verder te versprei. In plaas laat ek 'n klomp traktaatjies druk. Dit gaan ons nog steeds doen met ons uitreikings. Mense, in 'n uur bereik ons tot 10 000 mense, 10 000 gesinne. Wat ons nie kan in 'n bussie met 14 studente met 'n klomp traktaatjies, pamfletjies, kan ons in 'n uur nie eers 5000 uitdeel nie. So hoor gou en dan gaan slaap ons mos en al daai dinge. So ek wil vir julle sê, op die platforms gaan ons gebruik en ons gaan ooptrek. Daai 1615 kan byvoorbeeld soos Johan de Beer wat nou daar kom. Jan Hendrik, almal. Ansori gaan julle intrek live. Dan staan jy by jou huis op videofoon. Dan kan jy getuienis lewer. Daar gaan getuienis tyd wees live en dan doen dit. En hier klim Andres op. Hallo pappa, hy gaan nou net by my en ek sien so uit. Oh, ek lyk my kinders. Ek het die hele nie. Ek smaak my kinders. Nou 'n mooi slang gevang. Hoorie, ek sê nou vir jou. My kind en my vrou het hierdie ding van vangslange en hulle gaan los hom net ver. En op 'n dag pak hy iemand en dan is julle die moordenaars. Hoor hier, trap sy kop, sê die Bybel. Sorry, ek vang nie slange en hou hulle nie. Trap sy kop. Trap sy kop. OK. Maar ek wil net gou hoor, daai persoon wat ons voor gebid het vir sy kind, het daar al 'n terugvoering gekom? In Jesus naam, dankie Here, sy kind is gesond. Ons loof dit. Het daar terugvoering gekom? Jacques Smit, kan jy net vir ons sê, het daar terugvoering? Dalk kan jy help, inbox my gerus, Capitec Saving. Wow. Hier kom ek iets agter. Wow. Mense, wees versigtig. Ek sal hom kontak. Ek sal hom kontak. Ek het nie oopgemaak nie. Nou sien ek daar is 'n bankbesonderhede daarby. As jou kind koors het, want jy moet nou nie 'n bankbesonderhede plaas nie. Ek sal nou met jou praat. Bel my, Jacques Smit, by 082 78 99 550. En ek plaas ook my nommer hier. Nee, mense, pas op vir dit. Jacques, sorry. Ons kry baie mense wat vir ons verneek. Ek gaan eers hierdie ding is rooi is. Daar is my nommer gepost. Jy bel my. Ek sal vir Jacques Smit help. Moenie geld oorbetaal nie, mense. Ongelukkig is daar deesdae mense, hulle die snaakste goed wat hulle sê en dan jok hulle vir ons. Ons vang hulle weekliks uit. Ek het net hier oopgemaak hier. Nou sien ek daar's 'n saving. Bel my, ons sal daarna kyk. Ons sal daarna kyk. En jy bel my op video call, jy wys my jou kind waar lê en ons praat gou klaar. Ek gee julle terugvoer môre of Jacques my gebel het. En dan help ons hom. OK. Mense, die Here seën en hy is met julle. Ek gaan wegvat, dis 'n mooi een. Skadeloos. Andrus. Moenie laat ek en jy stry hierdie van skadelose slange nie. Die slang het vir Eva verlei. En daarom moet ons môre weer sweet in die son. So. Maak hom klaar. OK. Ek gaan nou vir my vrou gaan skinder oor Andrus wat met die slang weer besig is. Die Here is baie lief vir julle. Raak asseblief deel van hierdie ding van ons takeover ons gaan nog steeds ons uitreikings doen. Maar hoor gou, waar ons daagliks gaan sluit aan by daai WhatsApp kanaal. Ek gaan hom binne 2 minute post by die comments. Asseblief. Sluit aan by daai WhatsApp kanaal. Ek scammer kan jou nie sien daar nie. Net ek kan julle name sien, niemand anders nie. Die Here seën julle en julle is pragtig, hoor. Jesus is bitterlik lief vir julle.